Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse lesstudie saam met SSL. Ons is hierdie week al by les 10, opvoeding in die kunste en wetenskap. Hierdie week se geheeteks kom uit Psalms hoofstuk 19 en vers 2. Dit lees soos volg. Die hemele vertel die eer van God en die uitspansel verkondig die werk van sy hande. Psalm 19 vers 2. Ek lees weer. Die hemele vertel die eer van God en die uitspansel verkondig die werk van sy hande. Psalm 19 vers 2. Ons is weer baie welkom aan leraar Craig Baxter wat saam met ons hierdie lesbespreking gaan doen hierdie week. En ons sê vir leraar baie dankie. Ons is altyd bly as leraar saam met ons die studie doen. Daar's ons van ons luisteraars en ons kykers wat gevra het, waar is leraar Craig? Ons wil graag weer na leraar Craig luister. So, baie dankie leraar, dat leraar weer by ons ingeloer het om saam met ons te bespreek. David, dis altyd 'n voorreg. Dankie. Dankie. Leraar, sal leraar vir ons open met gebed asseblief? Kom ons bid saam. Ons Vader, Here, ons is so dankbaar vir opvoeding in die kunste en wetenskap. Here, ons is so dankbaar dat U die wêreld nie net funksioneerbaar gemaak het nie, maar dat het mooi is en dat het so lieflik is en dat het kalmerend is en al die dinge. Help ons om 'n bietjie meer hier uit te leer vandag in Jesus se naam. Amen. Onderwys sluit in wat bekend staan as die kunste en wetenskappe. Dit is universiteitsstudies wat taal, die studie van boeke skryf, die bestudering van wysheid en wetenskaplike idees. Wat beteken dit om die kunste en wetenskappe deur die Bybel te leer? Beteken dit bloot dat ons Bybelversies kies wat praat oor een of ander deel van die moderne medisyne of kunsgeskiedenis? Ja, maar dis slegs 'n deel van die Bybelonderrig. Die onderwys wat die Bybel ondersteun is meer as om Bybelverse in te sluit in 'n skoolboek. Bybelonderrig handel oor God se werk om mense van sonde te red. God se woord, die Bybel, moet deel uitmaak van al ons opvoeding van kuns en wetenskap. Sonder die Bybel sien ons dalk nie God se almag raak nie. Ons kan ook uit die oog verloor dat hy die een is wat ons gemaak het. Die Bybel help ons ook om te sien dat het God se almag is wat lewe aan die gang hou. Die Bybel leer ons om te sien hoe baie God omgee vir ons en alles wat hy gemaak het. Dan verstaan ons hoe ons elke vak beter kan onderrig. Hierdie week gaan ons na 'n paar belangrike reëls kyk. Hierdie reëls help ons om kunsonderrig en wetenskappe die beste te benader op 'n perspektief van Christelike opvoeding. Leraar Craig, Sondag, baie dankie. Sondag sê slegs die Here en bewyse van die lewende God bestaan in sy hele skepping. Hierdie stelling is al so dikwels herhaal dat het bykans 'n klug geword het, wanneer ons byvoorbeeld nadink oor God se hart, toe hy die wêreld geskep het, 'n skepping wat voortdurend deur die mens beskadig en ontseer word, verkry ons 'n beter begrip van die beste wyse waarop die kunste en wetenskap onderrig kan word. Byvoorbeeld, menslike swangerskap tydperk. Okay, die kenmerke van 'n liefdevolle skepper is gedurende hierdie volle siklus teenwoordig. En het sê so ook, soos die fetus groter word, groei die moeder se buik ook na vore. Die verwagtende moeder is dus gedurig deur bewus van haar kind, net soos ons Hemelse Vader ook altyd bewus is van sy kinders. Nou, ek het nooit
eindelijk so daarover gedink nie. Jy weet, die Here kon gemaakt het, dat kinders is eindelijk op ons, op die vrouse rug, en dan zou hulle nie so geplaag gewees het oor die kind nie, maar die kind is, die maag word groot voor, so sy is gedierig bewus van haar kind, ok, en sy dink oor haar kind, en sy is meer bekommerd oor haar kind, as hoe sy lyk, of enige van hierdie dinge, so die Here weet wat hy doen, met alles, dit is ongelooflik, soos ek reeds gesê het, seker as ek een skepper was, het ek die kind laat groei op die rug, maar dit sal nie al die voordele hê wat die Here eindelijk wou gehad het. Dit sê by ons eerste vraag vir die dag, lees Romeine 1 vers 18 tot 21, Psalm 19 1 tot 6 en Nehemia 9 vers 6, wat vertel dit ons van God se werk as ons skepper? Nou, Romeine 1 vers 18, ek moet net ligteliks opsom, julle sal self moet lees, mense onderdruk die waarheid, maar Godse krag is duidelik. Ok, ook in Psalm 19 vers 1 tot 6, die hemele vertel van die eer van God, en Nehemia 9 vers 6, God alleen het die hemele gemaak. Nou, ook, ek dink in die Romeine, mense is sonder verskoning, ok, so, selfs die verskoning van Darwinisme, weet mense sê, oh nee, oh, ek glo nie in God nie, ek glo in evolutie, ok, dit is een dwaalleer daai, en dit is verkeerd, selfs na 6000 jaar van sonde, en duisende jare na die wereldse verwoesting, van die sondevloed, bestaan daar oorweldigende, krachtige bewijse, nie net van God as skepper, nie, maar ook van die mag, liefde en welwillendheid van hierdie God as ons skepper. Hierdie Romeine 1 vers 18 tot 21 sê ook, diegene wat hierdie God verwerp, geen verontskuldiging in die oordeelsdag sal hê nie. Daar is voldoende bewyse vir ons allemaal om vir die Here te vind. Wereldse opvoeding berus op die aanname van geen God nie. Christelike opvoeding moet nie in dieselfde struik trap nie. Ek wil net iets so sê nie, vir 'n verslaafde, hulle lieg vir hulle self, ok, hulle vertel hulle self, dat hulle is nie verslaaf nie, hulle kan enige tyd ophou met hulle dinge, ok, maar hulle lieg vir hulle self, en dieselfde om God te ontken, mense lieg vir hulle self, dat daar nie een God is nie, hulle wil bly waar hulle is, en hulle wil eintlik nie verander nie. Skies die vraag op die einde van die dag, bedink die ongelooflike wonder en skoonheid van ons wereld, selfs na sonde, hoe kan ons leer en leer om hoop en troos daaruit te put, vooral in die tye van persoonlike beproevings en leiding? Nou, ek antwoord dalk op 'n snaakse manier, maar my antwoord hier is, hierso is, groenigheid en die natuur kan meer altyd die siel. Ok, as ek nou hierdie prent wat achter my is, ek was al daar in Engeland, dis op die suidkus daar, en dit is absoluut prachtig daar. Nou, die wereld functioneer korrek, maar dit functioneer nie net korrek nie, dit is ook prachtig. Ok, so, en dit is so belangrik, maar een mens kan sê, ja, so wat, as die wereld korrek functioneer, en is prachtig. Ok, jy kan nog altyd God bewys, sonder enige iets, sonder die Bybel, sonder die natuur, en hoe mooi dit is, ok, ek het nog gesê, sonder die Bybel, maar die Heilige Gees
is daar om een mens te lei. Efesiërs 1 vers 13 en 14 sê, dat die Heilige Geest is een bewijs, okay, dat daar God is. En wanneer die Heilige Geest vir jou lei, dan weet ons dat daar God is. David, oor na jou. Amen, ja, leraar, is een baie belangrike vraag, hier so op die einde van Sondag. En dit wat leraar gesê het, is so waar, waar leraar sê, die groenigheid kalmeer een mens, maar is nie die groenigheid nie, dit is die abstracte vorms. As een mens kyk na mensgemaakte goed, is reguit lyne. En dit is geneig om mense te frustreer. Maar as mense in die natuur kom, die Here het die natuur so geskaap en ons so ingesteld door die natuur, dat dit vir ons verligting bring in tye wanneer ons deur persoonlike beproewings en leidings gaan. Liefde en die genade en die sorg van God word so baie daarin geopenbaar. Baie dankie, leraar. Skus, ons gaan nou oor na maandag toe. Die skoonheid van heiligheid. Nou, ek het nou ruk gesukkel met maandag, want dit praat van die skoonheid van heiligheid en die gedeelte wat aangegee word vir ons om te lees is Psalm 96 vers 9. En in Afrikaans lees hy soos volg, aanbid die Here in heilige gewaad, weef voor sy aangesig oor ganse aarde. En dan word die vraag gevra, wat behoort dit vir 'n Christen te beteken en hoe behoort dit 'n invloed te hê op wat ons onderrig oor kunste en die skoonheid wat dikwels daarmee geassosieer word. Maar ek kon nie verstaan hoe skoonheid iets te doen gehad met hierdie versie. Toe gaan ek na die Engelse Bybel toe. En hier is natuurlik vertaal van die Engels na Afrikaans toe. En ek in Engels lees het soos volg in Psalm 96 vers 9. Dit sê, O worship the Lord in the beauty of holiness. Daar kom daai skoonheid van heiligheid vandaan. Beauty of holiness. Worship the Lord in the beauty of holiness. Tremble before him all the earth. Nou, die vraag, soos ek verstaan, as ons dink aan kunste, dan dink ons aan skoonheid. En hier praat het van ons van die skoonheid van heiligheid van die Here. Leraar het nou in Sondag se lesie geraak aan wat ons nie die skepping moet aanbid nie. En dit is waar, maar daar is toch soveel dinge wat ons uit die skepping oor God kan leer. Vir al die liefde en die skoonheid van die natuur, die liefde van God in die skoonheid van die natuur. As die mens net kyk na die pracht van die blomme, die verskillende kleure wat die mens kry. As mens kyk na die verskillende insekte, hoe hulle gebou is, dit is so mooi. Dit is met sulke mooi kleure. Die voels wat sing, hulle die pragtigste stemme. As mens luister na wind tussen bome, dit is so kalmerend. Die reek van blomme, yesterday, today and tomorrow is a boom, weet nie wat sy regte naam is nie, seker een of ander snaakse wetenskaplike naam, maar uit die pragtigste reek is 'n mens verby om loop. En alles getuig van die liefde en die karakter van ons God. Die lesie sê, die bestudering van die kunste en wetenskap kan en behoort ons dus nader aan die karakter en hart van God te trek, aangesien ons self deel is van Godse eie kunstwerk en wetenskaplike verskynsels, kan ons ook meer leer oor ons eie identiteit in Christus. As een mens kyk hoe God die mens geskaap het, God het die mens geskaap, en die mens was volmaak geweest, daar was die sonde nie, toch het God systeme in die mens se liggaam gesit, wat ons kan help om te oorleef en beter te leef in 'n toestand van sonde. En die voorsienigheid van God spreek boekdele daar. Die lesie sê, God wil hê dat sy kinders in hierdie uitstreksel uitskrede na Christus, bladsy 85, die skakel is hieronder na hierdie boek. God wil hê dat sy kinders sy werke moet waardeer en dat hulle hul sal verheug in die eenvoudige skoonheid van hulle aardse tuiste. Hy het skoonheid lief, maar bo alles het hy 'n mooi karakter lief. Hy wil hê dat ons die reinheid en skoonheid, die stille sieraad van die blomme, sal weergee. Daardie pracht en daardie geur van die blomme, dit is die tipe karakter wat ons moet hê, wat ons moet bytebring na die mense toe. Nou, ons weet skoonheid,
soos in Engels sê, beauty is only skin deep. Ek nou dink aan Afrikaanse spreekwoord wat daarby aanpas nie. Maar ons allemaal weet dat skoonheid nie noodwendig goed of heilig is nie. In Genesis 3 vers 6 lees ons, toe sien die vrou die boom, was goed om van te eet, en dat hy lus was vir die oë, ja, een boom wat een mens kon begeer om verstand te kry, en natuurlijk het sy geneem en geet en haar man ook gegee. Maar hierdie was nie goeie ding, het was een prachtige boom, een boom waar mens kan, hoe ek kan het begeer, dit was definitief nie een goeie boom nie. Spreuke sê ook in Spreuke 6 vers 25, begeer haar skoonheid nie in jou hart nie, en laat sy jou nie vang met haar ooglede nie. So ja, ons manne weet, skoonheid is nie altyd mooi en heilig nie. 31 vers 30, Spreuke 31 vers 30 sê, die bevalligheid is bedrog, en die skoonheid is nietigheid. Een vrou wat die Here vrees, sy moet geprys word. En het is so waar, alles wat die Here gemaakt het, wat mooi en skoon was, het die duivel gekom en hy het verwring en hy het uitgebuit. En hy gebruik, geen verrassing nie, hierdie skoonheid en die konsepte van skoonheid, en hy gebruik dit teen ons, om ons tot 'n val te bring. Daarom, reg deur die skrifte, moet vir al die kunste ons help om sorgsaamheid en begrip te leer, dat nie alles wat mooi is noodwendig goed en heilig is. En daar moet ons ons begrip gebruik. Die vraag onder by maandag, vra dan nou hierdie vraag, watter mooi dinge bestaan wat nie noodwendig heilig of goed is nie? Nou voordat ek verder ga met die rest van die vraag, wil ek net hierdie eerste gedachte, watter mooi dinge bestaan wat nie noodwendig heilig of goed is nie? Iets wat baie mooi is, is een dooie boom, sy takke, of miskien een boom wat afgebrand het, en die takke wat een silhouet vorm voor die agtergrond van 'n sonsondergang. En het lyk vir ons so mooi, as ons kyk na sneeu, hoe prachtig dit is, die skoonheid daarin. Maar toch, dit is alles te doen met die dood, dit het te doen met sonde, met die loon van die sonde, en die vervloeking van die wêreld. En toch beskou ons het as mooi, wat vir my sê, dat ons idee van mooi is baie verwronge, is baie, baie ver van wat skoonheid regtig werklik is. En net die Here kan ons help om vooral ander mense te sien deur Christus se oë. Die vraag gaan verder, of wat mooi dinge kan ontheilig of sleg gemaakt word, gegewe die omstandighede, wat maatstaf behoort ons te gebruik om hier een correcte onderscheid te tref. En natuurlijk, ons maatstaf is altyd die Bybel, en die voorbeeld wat Jesus gestel het. Maar daar is so baie dinge, wat mooi is, soos die huwelik, wat die duivel verwronge gemaakt het, soos gemeenskap tussen een man en een vrou, wat die duivel feil en siek gemaakt het. En dis maar net om 'n paar te noem. Leraar Craig, iets wat leraar wil byvoeg hierso by maandagse vraag. As jy nie omgee nie, David, wil ek net ietsie byvoeg op die eerste vraag van die beauty of holiness, as jy nie omgee nie. Dit laat my dink aan yin-yang, ok? In yin-yang het jy mos die wit stukkie met die swart kolletjie in, en die swart stukkie met die wit kolletjie in, wat beteken goed of sleg, en in elke stukkie goed is daar 'n bietjie sleg, en in elke sleg is daar 'n bietjie goed, en dis 'n oosterlikse filosofie, wat mense wil voorkom, dit is hoe God is, dat God is goed en sleg, en God is nie goed en sleg nie, hy is net goed. So vir my, the beauty of holiness, okay, ek hoef nooit te vrees vir die klein stukkie iets waar die boos gaan eendag uitspring en vir my kom byt, want die Here is net goed, en dit is wat so mooi is of the beauty of holiness. Dan jou vraag op die einde van die dag, wat so mooi dinge is, dalk nie so mooi nie, en ek moes hard dink, ek kon nie aan die antwoord die so dink nie. Toe word ek herinner aan iemand wat altyd iets sê, hy sê, as iemand 'n gladde mond het, of 'n gladde bek, ek sê eerder 'n gladde mond, so hy het 'n gladde tong, met ander woorde, en sê,
dan is het soos 'n paling en 'n badsnot. Jy weet, die mond klink so glad en so mooi, maar dis eintlik 'n paling en 'n badsnot. Dis glad nie mooi nie. Dit was die prentjie wat ek daar wou deurbring. Dankie, Here. Sal Here asseblief vir ons dan Dinsdag vat? En Dinsdag, kundiges onder dwaalleer, en om in te spring op ons eerste vraag daar, in 1 Timoteus 6, word ons duidelik opdrag gegee, oor wat te streef is, ons behoort te vermy, maar ons word ook heel wat verduidelikings gegee, in vers 9 en 10, word ons vooral ten sekere ondernemings gewaarsku, waarteen vermaan Paulus ons. So wat ek daar uitgekry het is, rykdom kan dalk versoeking bring, ok? En in die vorige stuk, sekere medias kan ook versoeking bring. Die tweede vraag is, lees die rest van 1 Timoteus en kyk wat die sleutelpunte Paulus hier bekragtig. Nou in 1 Timoteus 6 vers 20 praat het van valslike sogenaamde kennis. Alhoewel hy vanuit 'n totaal ander context praat, bly die beginsel nog steeds van toepassing. Nou, as een mens net kyk na hierdie hele COVID-19 inligting, ok, dat is inligting en inligting, dan sê hierdie dokter dit en dat, en die ander dokter sê dat en dit, en later weet die mens nie meer wie om te glo nie, maar daar is een waarheid, maar ons raak die mekaar. Maar daar is een grondslag, daar is een fondatie wat ons kan glo, en dit is die Bybel. So sak nie maak wat die mense met inligting op die aarde doen. Ons gaan op een grondslag moet bevestig bly, tot die einde toe, en ons moet daar grondslag ken. As ons dink ons ken die Bybel, dan sal ons gauw onder ons voete geslaan word. Het sê ook, experte geglo dat die aarde onbeweeglik in die middel van die heelal sit, en terwyl al die sterre en planete in perfecte cirkels daarom wentel. Weer eens, valslike sogenaamde kennis. Die Bybel het het bewys dat het nie so was nie, en dit was nie so nie. Die vraag op die einde van die dag is baie lang, ek lees om, die biologiese wetenskap vandag, byvoorbeeld, is geskooi op die aanname dat die lewe miljoene jare gelede toevallig ontstaan het, sonder dat God teenwoordig was, of dat daar enige doel daarachter was. Terselfde tyd het een ongelooflike hoeveelheid komplekse en gedetailleerde wetenskaplike literatuur, wat op hierdie geloof gebaseer is, al die lig gesien. Wat een lesse kan ons hieruit haal, oor die wyse waarop mense foutiewelik kenners kan wees. Nou, een van my stokperkies is skepping en evolusie. Nie dat ek altyd tyd daarvoor kry nie, maar ek geniet het op 'n vrydag aand, as ek een klein kansie het, dan wil ek daarna kyk. En Darwinisme verloor sy vasthou op die mensdom. Ok? Want wetenskap bewys dat evolusie is verkeerd. So allemaal sê, ja maar wetenskap sê evolusie is waar, maar wetenskap bewys dat evolusie is verkeerd. Waarheid is besig om vir 6000 jaar op te borrel en Satanse leens gaan een vir een doodgeslaan word. Ek wil net sien die laaste stukkie, hoe behoort hierdie te geldmaking maar invloed te hê uit te oefen op christelike opvoeding in die algemene en veral op die onderrig van wetenskap in besonder.
Ja, ik denk ek het reeds nou net beantwoord, dat waarheid is bezig om op te borrel. Dankie, as jy iets het, David. Ja, leraar moderne wetenskap, of sal ek sê moderne technologie, om die wetenskap te help om verder en dieper te kyk, was al vele male die oorzaak dat atheïste wetenskapelik is, Christene geword het, en atheïsme heeltemal verwerp het, want daar is net te veel bewyse van ontwerp, van intelligente skepper. En daarom denk ik baie van die wetenskapelikes, wat nadat hulle hierdie lig ontvang het, hardkoppig doelbewus, net rede soek om nie verkeerd te wees nie. En baie van hulle, wat sê hulle glo in God nie, en was atheïste, glo in God, hulle haat God, en jy kan het oor ook hoe en wat hulle van God praat, wat baie hartseer is, en ons bid ook vir die sulkes. Dankie leraar, ons gaan na woensdag toe. Sorry, kan ek... Asheid, leraar... Kan ek net, sal jy omgee, ek wil net ietsie daarby voeg. Tuurlijk. Oké. Wat ek al gelees het en wat belangrijk is, is eerlijkheid. Die manne wat in evolutie gegloed en eerlijk was, het na die volle waarheid toegekom. En dit is een beginsel, wanneer jy iemand kry wat eerlijk is, maak nie saak hoe is hulle nie, al het hulle tattoos of wat hulle story is in die lewe. As hulle eerlijk is, het ons een fondatie om met die persoon te doen. So as jy oplet, eerlijkheid in iemand, dan kan jy sê vir die persoon bid en begin werk met die persoon. Dankie, jammer. Amen, nie jammer, nie, dis 100%, dankie leraar. Woensdag, dwaasheid en wysheid. Hulle vra ons moet spreke hoofstuk 1 lees. Nou gaan jy die hele hoofstuk lees. Kom ons kyk eers na die eerste paar verse. Dit sê die spreke van Salomo, die seun van Dawid, die koning van Israel, om wysheid en tug te ken, om woorde van insig te verstaan, om aan te neem tug wat verstandig maak, geregtigheid en reg en regverdigheid, om aan die eenvoudiges skranderheid te gee, aan die jongeling kennis en oorleg, laat die wijse luister, dan sal hy insig vermeerder, en die verstandige sal verstandige gedagtes verkry. En dan praat het verder van, as ons kyk na vers 10 en vers 11, my seun, as die sondaar jou wil verlei, moet jy nie inwillig nie. As hulle sê, gaan saam met ons, laat ons loer op die bloed, laat ons die onskuldige voorles sonder oorsaak. En so gaan die boek Spreuke aan, om dan sy seun te waarsku oor die booshede in die wêreld. Moenie met hierdie mense deel hê nie, moenie hierdie ding doen nie, hou vas aan wysheid. 29, 30 en 31 lees soos volg, omdat hulle die kennis gehaat en die vrees van die Here nie verkies het nie, van my raad nie wou weet nie, al my teregwysings verag het, daarom sal hulle eet van die vrug van hulle wandel en versadig word van hulle planne. En dit is wat ons ervaar in die lewe, is het nie? Ons maai wat ons gesaai het. As ons een muur gaan skop, kan ons verwag. Ons gaan ons self seer maak. Nou God verlang dat ons mens waarheid, dat ons mens wysheid moet najaag, om het te koester en in wysheid te groei. Maar ons weet natuurlijk, die wysheid van die wêreld is nie noodwendig wysheid nie. Die lesie sê, ons kan in staat wees om artistiese briljantheid te verwerf en wetenskaplike deurbrake te maak. Maar ons moet onthou, dis danksy ons vermoë en kennis wat God vir ons gegee. Die lesie sê, maar wat beteken kennis van die kunste en wetenskap vanuit die Christelike perspektief, indien dit nie ook die onderskeid tussen die kennis oor reg en verkeerd, goed en boos, waarheid en onwaarheid insluit nie? En dit is nou een ding wat baie modern is in die kunste en in die wetenskap vandag. En dit is dat, man, jou waarheid is die waarheid. My waarheid is die waarheid. As jy glo dat daardie stukkie gras is God, dan is dit God. Dis die waarheid. En dit is een baie groot contrast teen die Christelike perspektief.
ons moet deel hê van ons opvoeding, van ons kennis, van kunste en wetenskap, tussen reg en verkeerd, goed en boos, waarheid en onwaarheid. Dit is baie, baie belangrijk. De sogenaamde groot kunstenaars van die wereld, wat groot dinge behaal het, wonderlijke talent en vaardigheid. Hierdie kunstenaars is groot dinge gedoen, maar hulle is nie noodwendig, as ons gaan kyk, nie goeie mense nie, nie goeie morele en nauwgesette levens wat hulle lei nie. En baie keer van hierdie groot, baie slim, baie geleerde, baie wyse manne, is dieselfde mense wat biologiese, chemiese wapens en so voorts vervaardig. Weereens sien ons dat goed is nie noodwendig altyd goed nie. Of slim is nie altyd noodwendig slim nie. Soos wat Spreuke 1 vers 7 tereg sê, en dit is waar die kraks lê, die vrees van die Here is die beginsel van die kennis. En dit is waar die bron van kennis is, is in die Here en die waarhede wat hy aan ons geopenbaar het in sy woord. Enigszins iets buiten dit, het groot gevaar om heeltemal in die teenoorgestelde richting van wysheid, van kennis, van waarheid te beweeg. Soos ek al reeds gesê het, die kennis van die wereld is definitief nie meer kennis nie. Al sit ons met al die technologie, al sit ons met al die vaardigheid, al die eeuwe, sy insig en sy kennis by mekaar, waarmee ons vandag mee geseen is, is daar nog steeds soveel dinge wat die wereld beskou as wysheid, as wyse manne, wat heeltemal eenvoudige beginsels van wysheid heeltemal verwerp, waarvan leraar alreeds genoem het. Dit sê byvoorbeeld hierso in die vraag hieronder, Nobelprijswenner, een atheïs, wat een stukkie van die heelal en die natuurkragte daarachter gemaakt het, het geskryf. Hoe meer die heelal verstaanbaar lyk, hoe meer lyk dit ook nutteloos te wees. Wat behoort het ons te vertel hoe kennis op zichzelf en van ander entiteite nie net betekenisloos kan wees nie, maar selfs nog erger ook kan lei tot grootse mistasting. En dit is so waar, want hy sê, hoe meer die heelal verstaanbaar lyk, hoe meer blyk dit ook nutteloos te wees, en het gaan nutteloos wees, of het gaan nutteloos voorkom, as jou wereldbeskouing sonder God is. Want wat is die doel van alles, as daar nie God is nie? As daar nie God is wat lief is vir die mens, wat sy lewe gegee het, om die mens te red nie, en alles so geskaap en ingestel het, vir die verlossing van die mens, dan gaan niks sin maak nie. So hulle vraag dan, wat behoort het ons te vertel, hoe kennis op zichzelf en van ander entiteite nie net betekenisloos kan wees nie, maar selfs nog erger, ook kan lei tot grootse mistasting. En ek wil het self nog sê, verder stel, om verlore te gaan. Leraar Kruip, iets wat leraar graag wil noem dan. Ja, hulle stelling, hoe meer die heel al verstaanbaar lyk, hoe meer blyk dit ook nutteloos te wees. Dit kan dalk waar wees. Vir my is dit nie waar nie, maar dalk kan dit waar wees vir party mense. Maar, feite is, dat die Heilige Gees kan bewys word. Ok? Efesiërs 1 vers 13 tot 14 sê, dat die Heilige Gees is 'n waarborg, dat daar God is. En daarvoor ons kan, definitief, al was ons blind, en ons kon net gehoor het van die Heilige Gees, sal ons weet dat die wereld is nie nutteloos nie. So, dis nie vir my so, dat hoe groter het is, hoe meer nutteloos is dit nie. Dankie leraar. Donderdag, die Here het Job geantwoord. Ok, donderdag. Die eerste vraag daar, lees Job 38. Wat leer hierdie gedeelte ons oor God? Nie net as skepper nie, maar ook as onderhouer van alle lewe. Hoe behoort hierdie belangrike waarheid invloed te hê oor ons begrip van die kunste en die wetenskappe? Die les sê so, baie mense leer
dat stof levenskracht bezit, dat stof met zekere eigenschappen bedeeld wordt en dan toegelaat wordt om door sy eie inwonende kracht te werk. Verder beweer hulle dat die natuur volgens zekere vastgestelde wetten werkt en dat God zelf daar geen verandering kan maken. Nie. Dit is valse wetenskap. Die natuur staan in dienst van die skepper. Die natuur getuig van een intelligentie, een teenwoordigheid, een drijfkracht, wat in en deur sy wette werk. Die Vader en Seun werk voortdurend in die natuur. Christus sê, my Vader werk tot nou toe, en ek werk ook. Nou, daar is wette en daar is swaartekracht en al die dinge, want toe Jesus uit die graf uitgekom het, het hy een van die wette gebreek, dat hy deur mere gegaan het, wat ek definitief nie kan doen nie, en hy het later opgestuig. So, hy het die wette gemaakt, maar hy is in beheer van die wette. Nou, baie famous atheist, Richard Dawkins, een keer het een van die mense, een van die christene in sy klas, het die camera naam toegebring in die klas en vraag vir hom, waar dink hy het die wette vandaan gekom, die wette van die heelal? En hy het net stil geraak. En toe later sê hy vir die meisie om die camera af te sit, want hy het nie een antwoord nie. Nou, oké? Okay? So, ja. Wetenskapelike kompleksiteit, sê mense, het door toeval ontstaan. Ek het een ander program wat op die Afrikaanse KNFC is, oor skoenlappers. Ok, ek vergeet net die programse naam, dit gaan oor wie leer vir wie, is dit wetenskap wat vir ons verdere kennis gee, of is dit die natuur wat vir ons verdere kennis gee. En as ons kyk net na een blauw skoenlapper, ok, dit praat ook in die les van skoenlappers, die shape van die vlerk, ok, like amper soos kersfeesboompies, as jy op die nanometerse level gaan kyk, en omdat het die shape is, ok, weerkaats dit alle ander licht uit, en net die blauw licht. Ek meen, bijvoorbeeld, jy sien nie een blauw leeuw nie, en jy sien baie min blauw dieren en insekte, ok, so die blauw is nie een pigment nie, in baie skoenlappers. Daar is skoenlappers met blauw pigment, maar daar is baie van die skoenlappers wat, omdat het hierdie shape het, weerkaats dit die ander lig uit en net die blauw lig verskyn. Alright? Dan sê dit een bykie verder af. Skoenlappers word beskryf as niks anders nie as die resultaat van miljoene jare se chemiese reacties wat lewe geskep het, en al die eenvoudigste levensvorm deur lukrake mutaties en natuurlijke seleksie ontwikkel. As jy wil, David, ek kan die link vir jou gee. Iemand het een baie oulike YouTube video gemaakt oor die blauwheid van dieren en insekte, ok? En op die einde van die dag het die slim wetenskapelike, nie die ou wat die video gemaakt het nie, hy het met die slimme man gepraat, wat al die mooie blauwe skoenlappers in sy laai het daar in Barakal, en hy het op die einde van die dag gesê, die skoenlapper, hy sê, daar is skoenlappers wat sy pigment blauw is, maar hierdie skoenlappers het op die DNA vlak hulle eie DNA verander. Ok? En dit is absoluut nonsens, dat een ding itself kan verander. So, hulle het net nie die regte antwoorde nie. Dit sê verder in les, soos die wetenskap vandag saamgestel is, betoog dit dat die idee van een bonatuurlijke skepper onwetenskapelik is, aangesien dit nie op een wetenskapelike basis bewys kan beword nie. Okay?
Nou, jou eie logika kan jy gebruik. Bijvoorbeeld, as ek net baie gaan verduidelik, as jy my vier vingers hier so sien, as jy kyk na die Grand Canyon, kan jy sien dat die, al die levels, die verskillende modderlaagies, okay, lê allemaal so op mekaar. Hulle is nie higgle die piggle nie. So, daar's nie, wat is die woord wat ek soek, there's no, daar's geen erosie tussen die laag nie. Okay? Een mens kan jou brein gebruik om te sien, jy hoef nie een wetenskapelike te wees nie. Die wetenskapelikes het bewys dat het water is wat die laag neergesit en dat daar geen erosie is nie. So jy gebruik jou logika. Selle met die houtkapper, houtkappervoel. Een houtkappervoel, dat is geen ander voel wat de tong het, wat om sy binnenkant van die kopbeen gaan, binnen in die vel, en die tong kom by die neus uit. En wat die tong doen, dis soos een seatbelt, wat die brein hou, laat het nie uit mekaar uitval nie. Ok? So, jy kan jou, da's geen ander voel, waar die die houtkapper, vandaan gekom het nie. So, hoe het hy homself ontwikkel? Dit is onmoontlik. Ok? En, as die skoenlapper homself ontwikkel het op die DNA vlak, of die houtkapper, hoekom ons wat soveel slimmer is, hoekom kon ons dit nie doen nie? En ons kan het nie doen nie. Ok? Die probleem is hier echter die feit dat die skrif leer dat God nie net alles geskape het nie, maar dat hy ook alles onderhou. Nou, party mense glo, en ek vergeet die wetenskapelike term, ek het nie tyd gehad om het op te soek nie, maar hulle glo dat alle energie in berge gaan tot een punt afkom. Ek dink dit is die derde wet van Newton, ek dink so, wat sê dat all energy and stuff is going to come to an end. Jy weet, dit gaan nie meer kan aangaan nie. Maar God is in beheer van die energie. God is in beheer van alles. En God is nie een mythe nie. Hy is ondekbaar. Ons kan hom ontdek en hy is in beheer van alles. Dankie David. Baie dankie leraar. Ja, dit pas eintlik baie goed in by Vrydag. Ons weet moderne wetenskap ontken, verwerp die skepping. Dat hulle praat van alles wat gebeur oor miljoene jare, dit was evolusie gewees. Maar die lesie hierdie eerste vier lyntjies sê soos volg, dit sê daar bestaan twee redes waarom die wetenskap wat baie dinge korrek het, die oorsprong van die lewe so verkeerd het. Eerstens, wetenskap wat 'n bestudering van die natuurlike wêreld is, moet slegs na die natuurlike of sigbare wêreld kyk. Verantwoorde. En tweedens, veronderstel die wetenskap dat die natuurwette constant moet bly. Maar die Bybel antwoord dit daar waar het sê wat God het gespreek en dat het gestaan asof dit nog altyd bestaan het. God het gesê, laat daar bome is wees en die bome daar gestaan, die eerste boom, asof hy nog altyd daar was. God het gesê, laat daar lig wees, en die son was daar so gewees, asof hy nog altyd bestaan. Geen wonder, as hulle kyk, dan praat hulle van miljoene jare en biljoene jare nie. Maar toch, die dinge wat soos wat leraar nou genoem het, as die mens net kyk na die mense oog, dit is haast die manier waar dit kon stelselmatig ontwikkel word het nie, want daar sou geen doel gewees het nie, want met die kleinste gedeelte van die oog, werk die oog nie, die oog glad nie het doel nie. Inteendeel, as daar enig iets in die oog is wat weg is, dan word die oog, hy hou nie net op sien nie, maar hy word ook swakker. Ons kan die hele dag oor dit gesels, maar kom ons gaan kyk na die vraag van bespreking. Ons het drie vraag, die eerste vraag is soos volg. Bespreek in die klas die kwestie rondom skoonheid. Wat is skoonheid? Hoe definieer ons dit? Hoe kan 'n Christen skoonheid dalk verskillend definieer en verstaan as 'n nie-Christen? Iets wat leraar wil noem op daardie vraag? Nee, dankie David. Hulle sê mos in Engels, beauty is in the eye of the beholder. Nou, ek weet dat daar so Afrikaanse sê ding is, nie, ek wil nie graag anglicisties wees nie. Maar,
dinge wat vir my toe ek jong was, ek gedink skoonheid is, sien ek nou definitief nie as skoonheid nie. Wat ek daai tyd gedink het, wat definitief die skoonheid is, nie sien ek vandag as skoonheid. Want ek verstaan die lewe beter, ek het meer insig, ek het meer verstand, ek het meer wysheid. Vraag 2. Christus kon na die aarde gekom het as 'n briljante wetenskaplike, wat oorvloediglik vergoed sou kon word vir sy deurslaggewende navorsing. Hy kon moontlik al die lof ingeoes het as 'n musikale kunstenaar. Hy kom egter om opgeleid te word as 'n nederige vakman. Hy was teenwoordig by die skepping, maar hy is geskool as 'n leek en vervul sy pligte in gehoorsaamheid. Watter aanmoediging is dit nie vir ons nie, of ons nou in 'n leersituasie is of in 'n professionele hoedanigheid staan? Jo, is 'n baie mooi vraag, leraar, waar ons kyk na die nederigheid van Jesus om te leer. Iets wat die leraar daar wil by sê. Nee, dankie David. Ek nooi ons luisteraars en ons kykers om asseblief u gedagtes met ons te deel op ons YouTube-blad, ook op ons Facebook. Baie dankie vir diegene van julle wat wel daar deel. Ons het al so baie van julle geleer. Hou asseblief so aan. Vraag 3. Alhoewel nie alle Christene daartoe geroep is om in skole te onderrig nie, kan Christene ander deurlopend onderrig in woord en daad. Al is dit bewustelik of onbewustelik, watter gewoontes moet die Christen dus om hierdie redes kweek, beide as 'n student van Christus en onderwyser vir die wêreld? Wel, baie duidelik, soos ek al gesê het, ons is 'n invloed op ander mense, bewustelik of onbewustelik, en daarom moet ons seker maak dat ons in die voetspore van Christus wandel. Dat ons wandel volgens die woord van God, dat ons die Heilige Gees in ons het, sodat ons nie net dit wil doen omdat dit die regte ding is, maar omdat ons 'n begeerte daarna het, soos wat Psalm 119 oor en oor sê, U weg is my begeerte. Ek oordink te dag en nag. Here, iets wat leraar daarso wil byvoeg? Nee, dankie David. Dan het ons aan die einde gekom van hierdie week se les. Ek sê baie dankie vir elkeen wat saam met ons geluister en gekyk het. Druk asseblief die duimpie op knoppie. Deel ook hierdie studies of hierdie besprekings met die vriende en die vyande op al die sosiale platforms waar ons dit ook beskikbaar stel. Voordat ons groet, kom ons sluit ons oor. Hemelse Vader, baie dankie vir wysheid, vir insig, vir kennis. Want Here, ons weet dit kom alles van U af. Help ons Here asseblief om dit waarmee U ons seën, Vader, dit te gebruik tot eer en verheerliking van U naam, om meer van U te leer en ook ander meer van U te leer. Seën ons asseblief elkeen in hierdie lessies en skryf dit asseblief op ons harte. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Tot volgende week. God se ryke seën.